Dit is vir my 'n voorreg om te kan getuig oor die disippelskapreis. Die disippelskapreis het my lewe drasties verander. Ek het geleer om stil te word by God en te luister na wat hy vir my wil sê. Ek het geleer om God se stem te hoor en te doen wat God wil hê ek moet doen en nie wat ek wil doen nie. Ek probeer nou om diensbaar te wees, om vrug te dra en bereid te wees om deur God gesnoei te word om meer vrug te dra. Die groepsessies is vir my baie verrykend om met mede-Christene wat op dieselfde reis is te gesels, opinies uit te ruil, saam te bid en saam God te verheerlik. Ek sien uit na ons weeklikse byeenkomste en ek wil dit vir niks mis nie. Disippelskap het ook my verhouding met my medemens verander. God het ons almal gemaak en in sy oë is ons almal gelyk. En hy het ons almal ewe lief. Hy wil ons almal gebruik as disippels tot uitbreiding van sy koninkryk. Ek het tot die besef gekom dat ek God se verteenwoordiger op aarde is en 'n groot verantwoordelikheid het om sy wil op aarde te doen. Ek het geleer om na ander mense se bydraes en idees te luister en selfs om myne aan te pas sodat ek binne God se wil is. Ek loof en prys God vir die geleentheid en die voorreg wat ek het om deel te wees van die disippelskap. Dankie. Ja, baie dankie vir die geleentheid. In hierdie tyd waarin ek besig is met disippelskap, het ek geleer om by God stil te word, om te bid: Here Jesus Christus, Seun van God, wees my Mariaan genadig, en om dan te wag en te luister om sy stem te hoor. My lewensuitkyk het verander met die besef dat ek in totale afhanklikheid van God moet leef. Johannes 5 vers 19 sê, ek kan niks uit my eie doen nie. Ek mag net doen wat ek my Vader sien doen. God het ons as sy verteenwoordigers op aarde tot sy eer aangestel. En ek het geleer dat alles om sy eer gaan. En die enigste manier om so te kan leef, is om in Christus geanker te wees, om by hom stil te word en te hoor wat sy wil vir my lewe is. Ek lewe nou baie nader aan God as voordat ek begin het met my disippelskapreis. Ek het altyd gewonder, wat is God se opdrag vir my? En nou het ek deur disippelskap vrede in my gemoed gekry, dat God ons elkeen roep, daar waar ons is, om te getuig van sy waarheid en sy grootheid in my lewe. Ek loof en prys en eer God, dat hy my die lewe skenk en my sy kind noem. Baie dankie.